Excuse, as jy nou gaan kyk wat die farmaseutiese maatskappye, dis nou die ouens wat die nuwe medisyne ontwikkel wat hulle op die mark sit sodat jy dit nou kan gebruik om reg te kom. As jy gaan kyk wat hulle doen, dan sien jy dat elke keer as hulle 'n nuwe medikasie op die mark bring, dan hulle eers hierdie lang toetse voor die tyd om te kyk werk dit. En hierdie toetse werk elke keer op dieselfde manier. Hulle kry 'n klomp ouens wat sê, "Alright, ons sal deel wees van julle toetsloopie." En dan deel hulle hierdie ouens in twee groepe. Hulle weet nie in watter groep hulle is. Die een groep is die regte toetsgroep en die ander groep is die placebo groep. Hierdie ouens, onthou nou, niemand weet watter pil hy kry nie. Die pille lyk dieselfde. Niemand weet watter pil hy kry nie. Hierdie ouens kry die pil met die nuwe medikasie in. Die een wat hulle toets. En hierdie ouens kry 'n pil wat ek wil amper sê daar's net meel in. Daar's net vulsel in. Daar's niks anders in nie. Daar's niks wat iets aan jou kan doen in daai pil. En dan drink hulle nou die pille vir die tydperk wat hierdie maatskappy nou voorskryf en dan kyk hulle hoeveel mense het beter geword as gevolg van die pil wat hulle vir hulle gegee het. En dis die ding. Elke keer wat hulle dit doen, is daar tussen 8 en 11% mense wat gesond word van die meelpille, wat daar niks in is. Niks in is. Hulle word gesond net omdat hulle glo, hierdie pil gaan hulle gesond maak. En as jy nou dink, hoeveel duisende kere is hierdie prosedure al gevolg, dan sê jy kan hoor wat ek wil sê. Die mees bewese feit in die mediese wêreld is dat my en jou siege, ons binnewêreld, wat jy binne aangaan, 'n direkte effek het op jou fisiese liggaam. 'n Direkte effek. Wat hier binne aangaan, want my binnewêreld affekteer of impak my lyf altyd. Maar die omgekeerde is ook waar. Jou liggaam beïnvloed ook wat in jou gees of jou siege of jou binnewêreld aangaan. Dit wat in jou lyf gebeur, beïnvloed wat hier binne gebeur. Ag, dink nou maar net aan die laaste keer wie jy nou 'n erge griep gehad het. Wie van julle was jou eie vriendelike self gewees? Nee. Jy is sommer morbied, jy is half omgekrap oor hierdie siekte, jy is sommer swartgallig, jy is sommer negatief met jou mense. Want dis die punt. Dit wat in jou lyf gebeur, het 'n direkte effek op jou siege. Ek het hierdie sielkundige vriend wat vir my gehelp het om te verstaan hoe werk hierdie ding in die praktyk van terapie. So hy het vir my vertel hoe dat hy as ouens met depressie by hom kom. Weet julle hoe lyk 'n ou se lyf as hy regtig depressie het? Hy hang. As ouens met depressie daar kom, kom hulle met hierdie tipiese liggaamshouding wat 'n uitdrukking is van wat binne aangaan. Hulle kop hang, hulle kyk op die grond. Hulle sit soos ouens wat moeg is. Doodgewoon om met hulle lyfwys wat binne gaan. En dan vertel hy my, as so 'n ou by hom kom, dan sit hy nooit en terapie doen met hom nie. Nooit. Hy laat staan hom op en hulle gaan stap. En hy doen terapie terwyl hulle stap. En voor hulle stap sê, "Alright, ek wil net hê jy moet saam met my stap, so ek wil net hê terwyl ons stap dat jy jou skouers moet optrek en diep asem." Skouers optrek en diep asemhaal terwyl hulle stap. So, doen dit gou, dan voel jy net hoe dit anders is. Sit nou gou soos 'n ou wat regtig in 'n diep depressie is, maar probeer nou regtig so lyk en voel. En dan tel jy net jou skouers op en jy haal asem. Kan jy voel hoe iets verander? En hy sê dis as hy met hulle gaan stap en hulle laat asemhaal, dan skielik is dit asof hulle gemoedstoestand optel,
Dis skielik asof hulle helderder kan dink. Hulle kan skielik saampraat. Want sien, die verandering van hulle liggaam het 'n effek of 'n impak op hulle gemoed. Net deur sy deur hierdie persoon se liggaam te verander, verander jy die gemoedstoestand. Want dis hoe ons gebou is. Jou gemoedstoestand het 'n direkte effek op jou liggaam, maar tegelijkertijd die omgekeerde is waar, jou liggaam het 'n direkte effek op jou binnenwereld, op jou gemoedstoestand, op jou gees, op jou siege. Dis hierdie werklikheid, dat ons so gebou is, en dat ons liggaam 'n effek het op ons gemoedstoestand, op wat binnen ons aangaan, wat nou aanleiding gee tot die tweede stukkie raad oor gebed. Verlede keer het ek gesê, kry vir jou plek, 'n klein heiligdom wat joune in die Here se is, waar jy gereeld met hom gaan praat. Vandag sin klink so, laat jou lyf saambid, as jy met die Here praat. Laat jou lyf saambid, as jy met die Here praat. So, nou gaan ek weer vraag dat jy saam met my die oefeninge moet doen. Ek gaan so 'n paar van hulle doen. So, jy gaan net verstaan wat ek sê as jy dit saam doen. So, dink jou gou, terwyl jy na my kyk, dink jou gou in, daarin, dat jy besig is om te bid en met die Here te gesels. Terwyl jy so na my kyk. En dan wil ek jy met binnenkant toe gaan en vraag, hoe voel dit binnenkant om so, terwyl ek vir hierdie ou kyk, met die Here te praat? Hoe is dit binne in jou? Tweede ene, wil jy nie myselfde doen, maar hierdie keer wil ek hê, jy moet iets met jou lyf doen. So ek wil hê, jy met jou oë toemaak, en jou kop buig, en jou indink, in 'n gesprek met die Here. Gaan dan binnenkant toe en voel hoe dit binnenkant voel om so met hierdie liggaamshouding te bid. Alright, is die derde ene. Selfde ding, ek wil hê jy met jou indink terwyl in 'n gebed, in 'n gesprek met die Here. En hierdie keer wil ek hê jy met jou kop buig, jou oë toemaak en net jou hande voor jou hou. Oop na bo. Net dit. Doe net dit. En voel wat het aan jou doen, terwyl jy dit doen. Alright, is die laaste ene. Ek wil hê jy met jou kop optel en jou oë toemaak en jou hande so oop na bo. Net so hou en jou indink in 'n gebed met die Here, terwyl jy met toe oë, jou kop na bo, en jou hande na bo staan en bid, of sit en bid. Gaan dan binnenkant toe, en voel wat doen dit aan jou, as jou liggaam in hierdie houding is. So kan ek vra, kon jy agterkom, dit voel verskillend, iets anders gebeur binnen in jou, en ek het vir myself gevra, wat is hierdie verskil wat het maak as ek my liggaam, my lyf, laat saambid? En ek het maar net 'n paar goedjies neergeskryf uit my eie belewenis uit, maar ek wil graag met jou deel. Die eerste een is, wanneer ek my liggaam gebruik terwyl ek bid, is dit asof dit my help om los te kom van al hierdie goed wat in my kop aan die gang is. Want as ek tyd maak om in die Here te praat, dan is dit so tussen 'n klomp goed in my kop. En deur net my lyf te gebruik, help my lyf my om weg te kom van alles waarmee my kop besig is, van al die bekommernisse in my lewe. En sommer net my gemoed te fokus op die Here met wie ek praat. Dit is soort van asof as ek my lyf laat saambid, dat dit 'n stilte bring in hierdie oomblik tussen my en die Here van my lewe.
die tweede ding wat ik beleef het, en dit is nou moeilijk om te sê, so gaan het vir jou sê soos ek het geskryf het, dit rig my verlangen na God, op die een met wie ek praat. Ek denk elkeen van ons, vooral as ons kinders van die Here is, het iewers in ons diep gesetelde verlangen om by die Here uit te kom, en is asof die verlangen gerig word op hom. Nie op wat ek gaan bid, op hom. Die derde ene, as ek my lyf gebruik, is het asof my geestes oë, Paulus onderskeid tussen twee stelle oë, jou fysische oë en die oë van jou hart of jou geestes oë. Daai oë waarmee ons die onsienlike God sien, al sien ons hom nie met ons fysische oë nie. En ek vind, as ek my lyf gebruik in gebed, is het asof hierdie oë van my hart helderder sien met wie ek praat. En as 'n vierde ene. As ek my lyf gebruik, bring het my in contact met my eie behoefte aan die Here. En onthou die liedjie wat ons sing, ek soek na u God, my God, ek roep na u. Die ander ene, soos 'n wildsbok, smag ek na u. Dis asof ek my lyf gebruik, dat hierdie, dat ek in contact kom, met my behoefte aan die Here. En weet julle, as my lyf dit vir my doen, dan help het my om in my gebedstyd regtig kontak te hê met die Here vir my lewe. C.S. Lewis is 'n bekende skrywer oor die Christelike lewe. Hy skryf: "Beide jou liggaam en jou siel behoort saam te praat as jy bid. En beide jou lichaam en jou siel is beter daaraan toe as al twee bid." Ander oud geskryf, die bewegings van my lichaam help die bewegings van my gees. Dit stuur dit na God toe, sodat ek contact en connectie kan beleef met die God van my lewe. Sien, ek dink dis ten diepste wat ek vir jou wil sê, dat as jy jou lyf laat saam bid, dan help dit jou hele binnenwereld na God toe draai en op hom gerig raak en van hom bewus raak en jou verbintenis met hom beleef. En is net as jy verstaan dat ons so gebou is, dat ons liggaam ons gees beïnvloed, en is net as jy verstaan dat die gebruik van my liggaam kan my na die Here toe rig, my hele binnenwereld, dat jy die tekst kan verstaan, 1 Timoteus 2 vers 8, Paulus het nou klomp goed gesê, en dan sê hy, ek wil dus hê dat die mans by elke plek van samenkomst, elke sondag in die erediens, julle verstaan dit, hande in gebed tot God moet ophef. Paulus kom, en hy praat oor, hoe praat jy met die Here? En hy sê, ouwens, weet jy, ek wil net hê jy moet weet, as jy by mekaar is in die teenwoordigheid van die Here, is dit wat ek wil hê jy moet doen, want hy verstaan, hy is nie bezig om vir jou te sê, volg die ritueel nie, hy is nie bezig om te sê, luister hier, probeer ander ouwens beindruk met hoe jy lyk nie, want hy weet, gebed is hierdie oomblik van ontmoeting of connectie tussen my en God, en wanneer ek daarmee is, sê hy, gebruik jou lyf, wanneer jy bid, want dit maak het moontlik, dat jy meer op God ingestel is, en dat hierdie connectie, beter kan gebeur, gebed, is 'n heler, of 'n voller ervaring, as jy jou lyf, laat saam bid, en Paulus sê, doen het, dier jou hande op, nou is hy nie so verskriklik oorspronklik as hy dit sê nie, want dis eintlik gebruik by die Bybel van Paulus. As jy gaan lees in die Ou Testament, dan hoor jy dit, en Paulus echo dit net, as 'n deel van my verhouding
met God en hoe ek dit doen. Psalm 88 vers 10. My oë is al dof van ellende, die Afrikaans, ek suffer. Die hele dag roep, die hele dag deur roep ek na u Here en ek steek my hande in gebed na u toe uit. Hoor julle, my hande na u toe, want my lichaam trek my daarna toe. Psalm 141 vers 1 tot 2. Ek roep na u Here, kom toch gauw na my toe, luister toch na my, ek roep na u, mag my gebed voor u wees soos 'n wierookoffer, en mag die uitstrek van my hande wees soos 'n graanoffer in die hand. Mag die uitstrek van my hande daai symbool wees dat ek myself vir u gee, 'n graanoffer in die hand. Psalm 143 vers 6, ek strek my hande uit in gebed na u toe, ek is voor u soos 'n uitgedorde lam. Ek strek my hande uit met die verwagting, Here, dat u reën sal gee. En my hande sê dit, my hande sê dit. Klaagliedere 3 vers 41, laat ons met ons hele hart ons hande na God in die hemel uitsteek. En Paulus echo hierdie goed, omdat hy weet dat wanneer my lyf saambid, is gebed voller, heler, meer effektief. Maak dit dat ek beter kontak, persoonlike kontak met die Here van my lewe ervaar. En ek het nou maar net die tekste gelees rondom hande opsteek. As jy die Bybel lees, is daar verskillende posisies waarin jy jou lyf kan plaas, sodat dit jou help om kontak met die Here te maak. Die een wat ons reeds gedoen het, is net om jou oë toe te maak en jou kop te buig. Dis om jou kop op te tel en na bo te kyk, boontoe te kyk. Dis om te kniel. Dis om te staan. Dis baie interessant hoe baie tekste praat van staan voor die Here. Dis om te staan. Nie net te sit nie. Dis ook om op jou gesig, wil ek sê, plat op die vloer te lê. Is een van die ander posisies waarin ek my lichaam kan plaas. So, jy gaan in die Bybel klomp plekke kry, wat sê, weet jy, laat jou lyf saam bid, want dit verander jou gebedstyd. Want dis die punt, my lyf maak my hart, en my gees en my siel oop na die Here toe en vir dit wat die Here in my wil doen. En die sleutel lê in hoe jy jou lyf gebruik. So laat jou lyf saam bid wanneer jy met die Here gesels. Het tog ek wil vir julle vertel van kyk daar's baie ander bene van die Christelike geloof. En as een van hierdie bene van die Christelike geloof wat regtig baie meer erns maak met 'n persoonlike verhouding met die Here, nie net met kennis en godsdiens nie. En hierdie ouens het 'n gebed wat hulle bid net met hulle lyf. Geen woord. Net met hulle lyf. Die gebed lyk so. Kom ek doen hom weer en ek sê die enetjie in wat ek uitgelaat het. Dit is letterlik om te buig. Jy buig jou kop om te sê, Here, ek buig voor u. Dan sit jy jou hande met oop palms na boontoe om te sê, Here, ek wag op u. En dan lig jy jou kop en jou arms op waarmee jy sê, Here, ek rig my hart op u. En dan bring ek hom terug na my hart toe. Here, raak my aan deur die gees. Dan doen ek dit, sodat ek die lewe kan leef, wat u wil hê ek moet leef. Wil jy hom saam met my doen? OK, gaan ons.
Jy buig eers jou kop, Here, ek buig voor U. Lig jou hande op met palms oop na bo. Here, ek wag op U. Dan steek jou hande op en kyk boontoe. Here, ek rig my hart op U. Bring jou hart, jou hande terug en sit dit op jou hart. Here, raak my aan deur die Gees. En dan sprei jou hande na beide kante toe. En leer my om te lewe soos U wil hê. Amen. So hulle doen hierdie gebed en dan later doen hulle net die gebed in die bewegings van hulle liggaam. So jy leer het aan deur dit te sê as jy dit doen, tot jy weet, totdat jy dit doen en jou lyf die gebed bid en jou gemoed net saamstem met wat jou lyf doen. Nie dit. En nou hoop ek julle hoor wat ek sê. As ek en jy hierdie soort van laat jou lyf saam bid dinge wil doen. Kan julle hoor hoekom ek laas gesê het, jy het 'n privaat plek nodig vir jou gebedstyd. Jy het 'n plek wat soos Jesus sê, gaan in jou binnekamer en maak die deur toe. Jy het 'n plek nodig waar jy nie bekommerd hoef te wees oor wat dink die ander ouens en wat sê hulle. Waar jy net so alleen in afsondering en net so terloops as jy die evangelies gaan lees, jy gaan kyk hoe dikwels Jesus eenkant in afsondering gaan bid het weg van sy disippels af. Daar's 'n eenkant plek. Ons het laas keer gesê my eie klein heiligdom waar ek God ontmoet. En is daar waar jy as daai plek reg is, kan jy met soveel gemak begin om jou liggaam te laat saam bid wanneer jy bid. So hier is my dag. Ek het 4 van hulle vir jou vir hierdie week. Eerste een. Wanneer jy nou weer in jou heiligdom ingaan, moet nou nie dadelijk beginne bid nie. Daar waar jy gaan sit of gaan staan om te bid, moet nie dadelijk beginne bid. Gebruik eers 2 tot 3 minute jou lyf om jou gedagtes en gemoed tot rus te bring deur die volgende te doen. Haal net diep asem en hou dit in en blaas dit uit en ontspan jou lyf. Maar konsentreer op die asemhaling vir 2 tot 3 minute. So diep in as moontlik. Hou dit in. Blaas dit uit. Net dat jy jou liggaam kan gebruik om 'n stilte te bring in jou gedagtes sodat jy die Here kan ontmoet. As jy dan gaan sit of staan terwyl jy bid, doen een van 2 goed. Dis my uitdaging. Bid net met jou handpalms op na bo. Net dit. Die hele tyd as jy met die Here praat, doen net dit. Of in plek daarvan vat 'n Bybel en hou jou hand op die Bybel. Dis baie interessant hoe die tas organe optel, jou hand is op die Bybel en iets van jou lyf kom deur en sê vir jou gemoed of jou gees of jou siel, hoe jy dit ook al wil noem, sê vir hom, dis waarmee jy besig is. Dit rig jou gedagtes deur net jou hand op die Bybel te hou. Of net jou hande so te hou vir die hele tyd wat jy bid. Derde uitdaging. Ek weet ek heel nou ver stretch met hierdie ene, maar dis reg. Probeer een keer in hierdie week met jou hande opgehef en met oë wat boontoe kyk met die Here praat. Okay, dit is bietjie erg, nee. Ons is nie gewoond daarin, ons ken dit nie, want ons gebruik nie ons lyf om saam te bid. En dis my uitdaging. Waag dit om dit een keer te doen, net een keer 'n week. En kyk wat doen dit aan jou. Die laaste ene. Ek het nou vir julle hierdie woordlose gebed gewys van ek buig voor U. Ek wag op U. Ek rig my hart op U. Raak my aan deur die Gees sodat ek kan lewe.
waag dit om hom met die woorde een keer te bid 'n week. Net een keer 'n week. Totdat jy gewoond raak daaraan en jy later hierdie gebed net met jou lichaam sonder 'n stem kan doen. Waag dit. En as jy dit waag, kan ek jou brief gee, sê ontdek, dat jou lyf jou help om in jou tyd saam met die Here kontak met hom te beleef. En sê jy later ontdek, dat jou lyf saam bid, nie net jou kop en jou woorde. En dan raak gebed heler, breër, meer. Amen.